Ons skriflesing vanoggend, Matteus hoofstuk 5, van vers 43. Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê, en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle moet julle vyande lief hê, en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor die slegtes en die goeies. Hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As julle net die liefhet wat vir julle liefhet, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die tollenaars nie ook net so nie? En as julle net julle broers groet, wat doen julle meer as die ander? Maak die heidene nie ook maar net so nie? Wees dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. En dan een vers uit hoofstuk 7, die bekende gedeelte, vers 7. Vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat vra ontvang, en elkeen wat soek kry, en elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Die woord van die Here vir ons almal. Ek praat vanoggend met u oor 'n skoondogter, maar dit kan net sowel 'n skoonseun wees. Dit kan net sowel jou eie kind wees. Dit kan net sowel jou pa wees of jou ma wees. Wat is so uniek aan hierdie skoondogter? Sy weet alles. Sy het oor elke ding in die lewe iets te sê. Soos ons in ons mooi Afrikaans sê, sy het 'n eiertjie oor alles te lê. Sy wil jou altyd leer. Ja, en wat interessant is van haar, sy kan nie foute maak nie. Dis altyd iemand anderste wat foute maak. En sy sal, as jy vir haar probeer reghelp en sê, maar jy's nou verkeerd, dan sal sy sê, jy's te lig geraak, jy's te sensitief. Ek maak nie foute nie, dis jy wat foute maak. Hierdie skoondogter is eintlik 'n moeilike persoon om mee saam te lewe, of as sy kom kuier. In slegte Afrikaans gesê, sy wil altyd die myn peanut in die pakkie wees. Al die aandag moet op haar wees. En as die aandag nie op haar is nie, dan word sy kwaad. Verskriklik kwaad. Of sy klim in die kar en ry weg. Dis 'n moeilike skoondogter hierdie. As sy kom kuier, dan voel dit vir jou, jy trap die hele tyd op eiers. Sy maak jou seer. En sy maak mense seer en sy stoot mense weg. Het jy so mense in jou lewe? Het jy te doen met sulke mense? Sielkundiges sê dat 'n persoon wat so optree, die kenmerke het van 'n narcis. 'n narcis. Nou, waar kom hierdie term vandaan? Narcisme? Wat is die kenmerke van 'n narcis en hoe hanteer mense 'n narcis? En wat sê die Bybel daarvan? Daar word in die Griekse mitologie 'n interessante storie vertel. En die storie is dit: Narcis was die seun van 'n waternimf, maar dit ook al mag wees. En hy was verskriklik mooi, verskriklik aantreklik, en hy was bewus van sy skoonheid. En almal het op hom verlief geraak, maar hy was behep met homself.
Hy het niks vir ander mense omgegee nie. Hy was net die hele tyd besig met homself. En toe het van die mense vir die gode gebid en gevra dat hulle vir Narsis moet straf. En wat gebeur toe? Narsis kom by 'n waterpoel en hy kyk so in die waterpoel en hy sien homself raak in die waterpoel en hy raak verlief op homself. En hy bly die hele tyd kyk na homself. Op die einde het hy daar by die waterpoel gesterf, want hy kon nie loskom van die beeld wat hy van homself gesien het in die waterpoel nie. En Narsis is iemand wat 'n geweldige dink van homself het. Wat glo dat hy ongelooflik is of sy ongelooflik is. Dis 'n persoon wat nie eintlik regtig vir ander mense tyd het en liefde het nie. Alles gaan net om jouself. Waar kom dit vandaan? Hoekom is dit so dat mense dit kry dat jy narciste kry in hierdie wêreld? Nou daar's baie teorieë, maar die sterkste teorie wat sielkundiges sê is 'n mens is so omdat jy as kind baie keer verwaarloos is, omdat jy seer gekry het. En jou gedrag is 'n manier om jouself te beskerm. Jy wil nie seer kry nie en daarom tree mens so op. En wat is die manier waarop ons maklik sulke mense hanteer? Ons sê net, ek het jou nie nodig in my lewe nie. Ek sny jou uit. Want sulke mense is verskriklik moeilik. Hulle vat verskriklik energie van jou. En die maklikste is om te sê, ek wil niks met daai persoon te doen hê nie. Dit help nogal wat jy weer kan asemhaal, as jy die persoon uitsny. Maar ongelukkig is dit nie die regte manier nie. Die regte manier is dat 'n mens nie sommer net mense uitsny uit jou lewe nie, dat 'n mens probleme moet hanteer en verwerk. As 'n mens mense uit jou lewe uitsny, is die gevaar dat jy oorbetrokke by ander mense kan raak. En op die ouend is dit nie goed nie. So, wat sê die Bybel vir ons? Hoe hanteer ek 'n vriend wat hierdie kenmerke het? Hoe hanteer ek my kind wat hierdie kenmerke het? My pa, my ma? Hoe hanteer ek dit? Jesus is eintlik baie duidelik. Hy sê vir ons dat ek nie sulke mense net kan uitsny uit my lewe nie. Jesus sê vir ons 'n radikale ding. Ek kan nie net mense groet wat goed is vir my nie. As ek net mense groet wat goed is vir my, en as ek net goed is vir mense wat goed is vir my, dan tree ek nie anders op as die heidene nie. Hulle tree ook so op. Jesus sê vir my, dat ek, wat 'n kind van die Here is, anders moet optree. Ek moet op 'n spesiale manier optree. En wat is die spesiale manier? Ag, kom ons sê dit. As jy met 'n narcis te doen kry, dan voel 'n mens baie keer, hierdie persoon is my vyand. Want hierdie persoon doen alles in sy of haar vermoë om vir my die wêreld warm te maak. Ek is ongemaklik in hierdie persoon se teenwoordigheid. En nou sê Jesus vir ons, julle moet julle vyande lief hê. Nommer pas, gee Jesus vir ons 'n antwoord. Ek moet daai persoon wat dit vir my moeilik maak, lief hê, met 'n spesiale liefde. Vyandliefde. Nou wat is vyandliefde? Jesus verduidelik vir ons wat vyandliefde is. Hy sê, die Hemelse Vader laat die son opkom oor die goeies en die slegtes. Hy gee reën vir die goeies en die slegtes. Die Hemelse Vader hou nie sy seëninge terug vir sekere mense nie. Hy's goed vir alle mense. Matteus sê vir ons, vyandliefde beteken dat jy goed moet wees ook vir daardie persoon wat dit vir jou moeilik maak. Wanneer Lukas in die bergrede in sy evangelie praat, noem hy 'n paar dinge wat nodig is.
Hy sê, jy moet goed wees vir sulke mense, jy moet bereid wees om hulle te vergewe, en jy moet hulle nie veroordeel nie. Nie maklik nie, né? Christen wees is nie 'n sonnaskool piknik nie. En ons kry sulke mense in ons lewe, ons het met sulke mense in ons lewens te doen. Hoe pas 'n mens dit wat die Bybel vir ons sê toe in ons lewens? Hoe beoefen 'n mens vyandliefde? Die eerste ding wat belangrik is, en dis 'n tendens wat dwars deur die Bybel loop, begin altyd eerste met jouself. Kyk, 'n narcis het die neiging om jou af te kraak, om jou te laat voel jy beteken niks nie. Jy's goed genoeg vir niks nie. En om sulke persone te hanteer is belangrik dat jy sal stil word en vir jouself afvra, wie is ek? En wie is jy? As jy God se kind is, behoort jy aan die Here God. Hy is so lief vir jou, dat Jesus Christus vir jou aan die kruis gesterf het. In sy oë het jy waarde. Hy ken aan jou waarde toe. Hy het vir jou gesê, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. En dis die eerste ding, as 'n mens praat of omgang het met 'n narcis, mense wat dit vir jou moeilik maak, jy moet stil word en besef, wie is jy? Ek is God se kind. In God se oë het ek waarde. Dis belangrik dat jy dit diep in jou binneste sal bewaar, want dit gaan dit vir jou makliker maak om hierdie persoon te hanteer. Jy gaan rustiger word. Jy gaan besef, ek hoef myself nie te verdedig nie, want ek het waarde, ek is God se kind. En dan die tweede ding wat belangrik is, jy sal vir jouself moet vra, watter soort mens wil jy wees? As jou skoondogter kom kuier, of jou kind kom kuier, of jou vriend kuier, wat hierdie trekke het, watter persoon wil jy wees? Hoe wil jy die saak hanteer? Wil jy dit doen soos Jesus dit vir ons sê, dat jy vir hom moet lief hê? Op 'n baie besondere manier? Op 'n vyandliefde? Wat beteken vyandliefde? Ons het gesê, vyandliefde beteken, jy het vir die persoon lief, ten spyte van dit wat hy doen. Jou liefde vir hom word nie bepaal deur sy optrede nie, maar hoe die Here jou hanteer. Dis nogal die punt, né? My optrede teenoor die persoon word nie bepaal deur hoe hy teenoor my optree nie, maar hoe God teenoor my optree. Om vyandliefde te beoefen beteken dat ek niks van so 'n persoon verwag nie. Ek verwag nie van hom om vir my lief te wees nie, want hy kan nie. 'n Narcis het nie empatie vir ander mense nie, dit gaan vir hom of haar net oor myself. Moenie verwag van sulke persone om vir jou lief te wees nie. Moenie van sulke persone verwag om te sê ek is jammer nie. Sulke persone kan nie dit sê nie. Dis altyd jy wat 'n fout maak. Hy of sy kan nooit 'n fout maak nie. Jy sien, as jy hierdie mense wil hanteer, gaan dit vir jou vra 'n stuk selfverloning. Dit gaan vra van jou dat jy bereid sal wees om jouself te verloon. Maar weet jy, nou kan dit wees dat jy bereid is om dit te doen en dat die persoon op 'n dag net vir jou sê, ek wil niks meer met julle te doen hê nie. Jy gaan nie meer by ons jou kleinkinders kuier nie, want jy het 'n slegte invloed op ons kinders. Ons onttrek ons heeltemal van jou af. Ons wil niks meer met julle te doen hê nie. Dis baie keer wat gebeur met 'n narcis. Ten spyte van dit wat jy doen, verwerp hulle jou. Want jy kan niks goed genoeg doen in hulle oë nie. Dis net hulle wat dinge kan goed doen. Is net jy wat foute maak, hulle kan nie foute maak nie.
En hoe hanteer mens dit? Hoe hanteer mens dit as jou skoondogter vir jou sê, jy kan nie meer by die kleinkinders gaan kuier nie? Hoe hanteer mens dit? Die belangrike ding is, moenie emosioneel raak nie. Moenie na jou skoondogter toe gaan en gaan huil en sê, asseblief tog, ons moet, dit mag nie so wees nie. Dit gaan die verkeerde effek hê. Gaan na die Here toe en gaan huil voor die Here. Gaan sê vir hom, Here, U weet wat dit aan my doen. Ek is so lief vir hy kleinkinders. U weet wat dit beteken dat ek nie vir hulle kan gaan kuier nie. Here, maak my heel hier binnekant, want ek is stikkend. En as jy klaar het gesê het, dan sê jy vir die Here, Here, my verhouding met my skoondogter en haar man en die kleinkinders gee ek nou in U hande toe. Ek gee dit oor aan U. Hulle wil niks met my te doen hê nie. Maar Here, ek breek nie kontak met hulle nie. Deur U gaan ek nog kontak met hulle hê. Neem U verantwoordelikheid vir hierdie gesin. En ek skryf nie aan die Here toe wat hy moet doen nie. Ek sê net, Here, ek staan terug. Ek gee hulle in U hand. Wees U nou die kinders se oupa en ouma en my seun en skoondogter se pa en ma. Hanteer U die saak, want ek kan nie. Dit raak vir my onmoontlik om dit te doen. Maar dankie dat ek U kan vertrou. Dankie dat ek terug kan staan en weet U sal dit op die regte manier hanteer. Ja, jy het reg gesê. Jy sê reg. Christen wees is nie 'n sonnaskoolpiknik nie. Dis moeilik om 'n Christen te wees. Dis moeilik om met sekere mense oor die weg te kom. En nou sê jy vir my, ek hoor dit as jy dit sê, Dominee, dis onmoontlik om te doen dit wat die Bybel vir ons vra om te doen. Jy's reg. Dis onmoontlik. Uit jouself sal jy dit nie kan doen nie. Maar jy onthou die laaste vers wat ons gelees het in die bergrede, Matteus 7 vers 7, bid en vir jou sal gegee word. Ons lees hierdie vers baie keer heeltemal verkeerd. Ons dink ons kan vir enige ding bid en die Here sal dit ons gee. Hierdie vers is binnekant die bergrede in gebed. Hierdie vers wil vir ons sê, alles wat Jesus vir ons vra om te doen, dit sal hy vir ons die krag gee om te doen. Hierdie vers het te doen met dit wat God van ons vra, wat ons nie uit ons eie kan doen nie. Maar God wil dit deur ons doen. Dis wonderlik om te weet, uit my eie sal ek nie hierdie saak kan hanteer nie. Here, stel my in staat om terug te staan. Stel my in staat om U te vertrou. Maak my ore oop om te luister as U vir my iets anders sê. Maar tot en wyl U nie anders vir my gesê het nie, staan ek terug en glo ek dat U hierdie saak verder kan hanteer. 'n Moeilike saak waarmee ons die Here kan vertrou. Want hy wil vir ons help in hierdie moeilike wêreld waarin ons lewe om sulke moeilike situasies te hanteer. Amen. Kom ons gee 'n paar oomblikke van stilte.